Ek is Albert van Wyk, 'n entrepreneur, eiendomsbelegger en skrywer van my topverkoper How to Become a Millionaire at 22. En ja, op die ouderdom van 22 het ek my eerste miljoen gemaak. Maar dit is nie waar my storie begin het nie. Ek is gebore in die moot van Pretoria, waar ek groot geword het sonder sakgeld en die luksere wat my vriende rondom my kon bekostig. Tydens laerskool het ek my eerste besighede begin en op hoërskool en universiteit groter besighede bedryf. Met al die inkomste van my besighede oor die jare kon ek my eerste eiendom koop op die ouderdom van 19. En op 22 was ek 'n selfgemaakte miljonair. Vandag is ek 29 jaar oud met suksesvolle besighede en 'n groeiende eiendomsportefeulje. Nou is die tyd om terug te ploeg in die entrepreneurs van môre. Ons almal weet tog entrepreneurskap is die toekoms van Suid-Afrika. In hierdie reeks besoek ons 16 skole reg oor Pretoria. Ons spreek meer as 15,000 studente toe. Ons kyk dan na 84 entrepreneurs se besighede en uiteindelik kies ons dan 10 finaliste waarmee ons 'n mentorskap pad stap. En dan op die ou end van die dag is daar net een entrepreneur van die jaar. Tydens hierdie proses gaan ons hierdie entrepreneurs toets. Ons gaan kyk of hierdie entrepreneurs het wat dit vat om die volgende miljonair te kan word. En die rede hoekom ons hierdie kompetisie die Maak My 'n Miljonair Entrepreneur van die Jaar kompetisie noem, is omdat ek op soek is na die kandidaat met die regte vaardighede en potensiaal wat ek dan kan mentor om dan die volgende miljonair te kan word. Oor die laaste 5 jaar het ek meer as 280 skole besoek reg oor Suid-Afrika. En ek weet, in elke klaskamer, in elke skool, is daar 'n student wat die potensiaal het om 'n suksesvolle entrepreneur of selfs miljonair te word. Kom ons begin ons soektog by ons eerste skool op die lys, Hoërskool Help Mekaar. Ons het 'n lekker besige week hierdie week. Hierdie is ons eerste skool vir die week en ons het 'n klomp uitgeboek. Vandag is ons hier in Johannesburg by Help Mekaar College en ek gaan 'n bietjie met die studente hier praat oor die Maak My 'n Miljonair Entrepreneur van die Jaar kompetisie. Kom ons kyk of die volgende miljonair hier by Hoërskool Help Mekaar is. Die helpies was awesome vandag. Die gees by die skool is amazing en ek sien uit om al die inskrywings te sien van al die entrepreneurs hier by Hoërskool Help Mekaar. Ek is Isabella van Newton van Help Mekaar College. Ek is in graad 11 en my besigheid is Follow the Trend Thrift. Ek het toevallig die idee gekry vir my besigheid terwyl ek besig was om te leer vir my besigheidsstudies eksamen. Ek het besef ek het soveel klere wat net in my kas lê of wat ek net uitgooi. Toe sien ek die geleentheid van thrifting, waar mense eerder tweedehandse klere koop as eerstehandse klere. My naam is Kristen Shimali. Ek is in graad 10 in Help Mekaar College. Ek is Hannah Shimali. Ek is in graad 8 ook in Help Mekaar College. Ons is vennote in ons besigheid Shamsies. Shamsies started as an idea to sell imported costumes. It has grown into a multifaceted business. We sell imported costumes, sports sets, as well as handmade leather products. Ek is Pedro Masson in Help Mekaar College. My besigheid se naam is 24-hour web development. Ons design en develop websites en products. My naam is Mia Ludik en ek is in graad 10 by Help Mekaar College. My besigheid se naam is Ilora Designs. Ek maak persoonlike epoxy sleutelhouers, boekmerke en vele meer. Ek het nou net my eerste koöperatiewe bestelling van 100 sleutelhouers afgelewer vir 'n eiendomsagent. Albert van Wyk maak my 'n miljonair sodat ek kan aanhou doen waarvoor ek lief is. Ek is Reinhard de Wet van Help Mekaar College en is graad 11. My besigheid se naam is The Holy Baker wat vars tuisgebakte produkte verkoop aan my kliënte, wat vriende en hul ouers, leerders, onnies, familie en nog meer insluit. Met dit gesê, Albert van Wyk maak my 'n miljonair.
Bly kalm en koop 'n spekboom. My naam is Weke van der Merwe van Help Mekaar College. Ek het spekbome begin kweek en hulle in herwinbare houers begin geplant. Hierdie plante help onder andere met klimaatverandering en kan tussen 4 tot 6 ton koolstofdioksied en suurstof omskakel per plant. Albert van Wyk, maak my 'n miljonair. My naam is Janine Korsen. Ek wil graag in die modeontwerpbedryf ingaan en eendag my eie besigheid begin wat ek sportklere maak en dan verkoop. Die studente by Hoërskool Help Mekaar is super entoesiasties rondom entrepreneurskap en wat ek hou van die skool is hulle het eintlik 'n entrepreneurskap program en hulle support hulle entrepreneurs by hulle skool baie baie goed. En ek dink dit is hoekom daar soveel inskrywings van Hoërskool Help Mekaar af is en hoekom daar so baie entrepreneurs alreeds in die skool is. En ek sien uit om te sien hoe die Help Mekaar studente gaan vaar tydens hierdie journey en tydens hierdie kompetisie. Môre julle, ons is vanoggend hier by Hoërskool Die Wilgers en ek sien uit om met die graad 10s en 11 te praat oor entrepreneurskap, om entrepreneurskap te bevorder hier by die Wilgers en dan te kyk of die volgende miljonair dalk in hierdie saal vanoggend gaan sit. Kom ons kyk. Hey julle, ons het nou net klaar gepraat in die saal. Die energie was amazing en ek is super excited oor die studente hier by Hoërskool Die Wilgers. Kom ons kyk hoe lyk hulle inskrywings en ek sien uit om hulle besighede te leer ken. Sportless Services is die naam vir ons besigheid. Maar wat is ons? Ons is 'n skoonmaak besigheid wat gemaak is om ten alle tye beskikbaar te wees sonder om ons kliënte enige ekstra kostes te vra. Hallo, my naam is Danai Schoenboon, ek is 18 jaar oud en ek is ondersteuner van Hoërskool Die Wilgers. My besigheid se naam is Dandans Cookies en julle kan my vind op Facebook en Instagram. Dandans is 'n tweeledige besigheid. In die eerste plek kry ek bestellings vir koekies van 'n spesifieke tema, wat wissel van troues tot babatees tot selfs kinderpartytjies. En Albert van Wyk. As 'n Graad 11 leerling wat selfone koop en verkoop om 'n kapitaal, om 'n groter kapitaal te bou om na beter dinge toe te beweeg en my eie besigheid te stig. Goeiedag, ek is Lashay Bonner van Hoërskool Die Wilgers. Ek gaan begin deur 'n koffie, koeldranke, water en sepersie verkoop by sportekenkosse. Ons is hier by nog 'n skool op ons soektog na die volgende miljonair. Vanoggend is ons hier by Hoërskool Vorentoe en kom ons kyk of die volgende entrepreneur van die jaar in een van hierdie klaskamers is. Dit is belangrik om hoërskoolstudente en die jeug te bemagtig met entrepreneur en besigheidsvaardighede, want dit is tog die toekoms van ons land. What I basically do when school closes is that I sell veggies to the community and it helps the community to save petrol. Safis Mohammed, I'm 42, high school grade 11 and I want to start my own business brand and become an artist. And I would like Albert van Wyk to make my dreams come true. Ek het nou net klaar gepraat met die studente hier by Hoërskool Vorentoe. Die studente was baie opgewonde om my te vertel van al hulle besigheidjies en ek sien uit na die inskrywings van al die entrepreneurs hier by Hoërskool Vorentoe. Nou is ons op pad na die volgende skool. Entrepreneurskap begin met 'n droom. Al bestaan daardie droom nie vandag nie. En as ons vir hierdie hoërskoolstudente kan wys dat daardie droom in hulle lewe moontlik is, dan het ons klaar geslaag in die eerste stap tot entrepreneurskap. Ek het nou net met die studente hier by FH Orendal gepraat en dit was amazing om te sien hoeveel besighede die entrepreneurs alreeds by hierdie skool het. Kom ons kyk hoe die inskrywings gaan lyk. Dalk is die volgende miljonair hier by FH Orendal.
everybody. My name is Odinda Matobo and I'm at grade 8-4 at Horace School FH Odendal. I have a plan of creating a business. The name of the business is Odinda's Ice Pop Lollies Factory, which is this one. Hi, my name is Yanda Dlamini from FH Odendal and I'm currently doing grade 10. My business idea will be about drawing faces. Not only will I be drawing faces, but I will be also be doing t-shirts of your favorite cartoon. I hope that explains my product well enough. So Albert van Wyk, make me a millionaire. Ons volgende skool is nou 'n skool in Pretoria, St. Mary's School for Girls. En hierso gaan ons bietjie met die dames gesels en kyk watter entrepreneurs hierdie skool kan oplewer. Nou dat ons klaar gesels het met die dames hier by St. Mary's, is ons op pad na die seuns by Affies. Een van die bekendste skole in die land en een van die skole wat al die meeste sterre en bekende persone opgelewer het. Maar het hulle die entrepreneurs in hulle skool wat moontlik die volgende miljonair kan word? Ons het nou net hier by Affies gepraat en lekker gesels met die studente. Ek het my story vir hulle vertel oor hoe ek 'n miljonair op die ouderdom van 22 geword het. Ek het hulle vertel van die Maak My 'n Miljonair Entrepreneur van die jaar kompetisie en Affies is so opgewonde. En na my praatjie in die saalperiode het die Affies om my kom staan. Hulle het my gevra oor hulle besighede, hulle het my vertel van hulle besighede. Ek dink dit was 'n awesome experience en ek sien uit na die inskrywings wat ons gaan kry van die Afrikaans Hoër Seunskool. My naam is Hanna Resweer en ek is in graad 10 by die Afrikaans Hoër Seunskool. My besigheid is om online produkte en tupperware te verkoop. Ek is Arno van Skalkwyk, ek is in matriek in Afrikaans Hoër Seunskool en ek partner met Reino Rousseau, hy is matriek in Afrikaans Hoër Seunskool. Ons besigheid is ons koop en verkoop NFT's. Dan wil ons ook ons eie NFT collection uitbring of projek. Wil ons 10% royalties op elke verkoop gaan vat. Ja, dis ons besigheid idee. Albert van Wyk, Maak My 'n Miljonair. Ek is Dylan van Afrikaans Hoër Seunskool, van 8-7. Hier is my besigheid. My besigheid se naam is Firefly Solar Pump. En die besigheid is 'n klein solar sisteem. Hy het 4 ligte, soos aangedui, en ek het 'n sonpaneel wat die hele sisteem kan herlaai. En jy kan ook 2 selfone. Hierdie besigheid, hierdie sisteem, is baie goed vir as jy gaan kamp of vir lunch. Welkom by Karusifai. Ek is SE Retooi, graad 9, en ek is 'n trotse ouer. Albert, soos jy kan sien, het ons iets uit niks uitgekom. Hier is ons spyskaart. Ons maak elke oggend vars gebakte croissants en muffins. Ek maak elke oggend 'n sessie in om seker te maak croissants en muffins is reg gebak. Ons maak ook spesiale bestellings en spesiale bestellings vir die personeel van Plaasman Kostasjapad en vir die gemeenskap. So Albert van my, maak my miljonair en sit ons 'n karuskefy oor kan elke skool. Ek het 'n klein besigheid 'n paar maande verlede begin waar ek hondekos vir die ouens in my omgewing verkoop. My naam is Skyne Jaffer en ek is van af in Afrikaans en Hoër Seunskool. My besigheid se naam is Kuyman Chop. Ons koop houtskool wat gemaak is uit indringerbos asook uitheemse bome aan. Dit was lekker om met die Affies te praat en ook op hulle stoepe rond te loop op soek na daardie volgende miljonair. En dit was vir my verbasend om te sien hoeveel bestaande besighede die Affie manne alreeds het. Ek dink daar's groot potensiaal vir 'n paar sterk kandidate vanaf hierdie skool. Maar nou is dit op pad na die volgende skool, HTS John Foster, my alma mater. Kom saam met ons. Die enigste ding wat suksesvolle mense van onsuksesvolle mense skei, is die resep wat hulle gebruik in die lewe. En as ons die regte resep vir hierdie studente kan leer, as ek deur my storie te vertel en die lesse wat ek geleer het in my lewe, die regte resep met hulle kan deel, kan hulle ook die resultaat kry wat hulle graag in die lewe wil hê. Kom ons kyk of die volgende miljonair dalk hier by HTS John Foster is. Dit is baie nostalgies om terug te wees hier by my ou skool HTS John Foster waar ek skool gegaan het. Ek het elke pouse my voorraad van my besigheidjies wat ek hier op skool bedryf het
uit my lokker uitkom haal en ek moes kom kyk of hy nog steeds hier is. My talk was awesome en ek het dit super baie geniet om met die studente hier by HTS John Foster, my ou skool, te gesels. Ek het hulle bietjie vertel van my story oor hoe ek my eerste miljoen op 22 gemaak het en hulle ook bekend gestel aan ons Maak My 'n Miljonair Entrepreneur van die jaar kompetisie. Ek sien uit om die inskrywings te sien wat hier vanaf HTS John Foster gaan kom. Is die volgende miljonair dalk in een van hierdie klaskamers? Hi, my naam is Koplang met Jan, matriek by HTS John Foster en ons is order in demand gesprek. Hallo julle, ek is Henry Marais, ek is matriek in HTS John Foster en ons verkoop fashion soos Durex, sneakers en juwele. Hallo julle, ek is Jas Marie en ek is ook matriek in HTS John Foster en ons doel is om hierdie besigheid te brand te expand soos American Swiss en sports en meer reeks winkels op. My naam is Barney van der Westhuizen. Ek is van HTS John Foster in graad 10. My besigheid is om sweeties te verkoop, hout jewelry te maak en om mense te help. Ek verkoop my sweeties aan plaaslike restaurante. Ek maak my jewelry en verkoop dit en voer dit uit deur Courier Guy se Pudo Locker op my eie website. Ek is Ander van Zyl van HTS John Foster in graad 10 en my besigheid is om energy drinks, ices en lekkers te verkoop. Ek vat elke dag my voorraad en verkoop dit voor skool en pauses. My naam is Willem Kreef. Ek is matriek by HTS John Foster. My entrepreneurskap is 'n prostetiese elektriese hand wat ek self ontwerp het en gekodeer het en geprint het op my 3D-printer. My naam is Neil Malan. Ek is matriekleerder by HTS John Foster en hierdie is my besigheidsidee. So. Ek is besig om twee besighede gelyk te launch. Die een is 'n muurprodukte. Ek hou mure aan. Die besigheidsidee is om hierdie in te kry by pet shops as dit moontlik is. Dan 'n ander besigheidsidee is custom snywerk. Ek het 'n CNC router gekoop met geld wat ek gemaak het van my mure af. My definisie van entrepreneurskap is die ability om 'n toekoms te imagine wat nog nie bestaan nie en om dan die verantwoordelikheid op jouself te neem om daardie toekoms 'n realiteit te maak. En as ons daardie konsep kan oordra vir die studente, vir die hoërskoolstudente, kan hulle ook 'n sukses in hulle lewe bereik. Want jy sien, dit is nie jou ouers nie. Dis nie waar jy gebore is nie. Dis nie waar jy vandaan kom nie. Dis nie die land of die ekonomie of die politieke stelsel nie. Dit is jy. Jy moet verantwoordelikheid vat om jou droom 'n realiteit te maak. En entrepreneurskap kan jou help om dit te doen. Ons is vanoggend hier by Hoërskool Pretoria Noord. Ek gaan 'n bietjie met die studente praat. Hulle vertel van my storie en dan van ons Maak My 'n Miljonair Entrepreneur van die Jaar kompetisie. Kom ons kyk of die volgende miljonair hier by Hoërskool Pretoria Noord is. My naam is Carissa Tala en ek is 'n graad 10 leerder in Hoërskool Pretoria Noord. Ek is al van kleins af 'n entrepreneur. Heidelig bestaan my besigheid uit handgemaakte items soos scrunchies, wolharte, blinksitdraers en nog vele meer. My naam is Rudy Leroux en ek is in Hoërskool Pretoria Noord graad 11. My besigheidsidee is 'n mobile auto detailing besigheid. So dis waar ek na mense se huis toe gaan en hulle karre vir hulle detail. Albert van Wyk, Maak My 'n Miljonair. Ons is nou al halfpad deur ons soektog met al die skole wat ons nou besoek het en dis regtig vir my amazing om te sien hoeveel van hierdie studente in hierdie skole neem inisiatief om hulle eie inkomste te genereer. En dit is wat 'n regte entrepreneur 'n entrepreneur maak. Daardie bereidwilligheid om te sê ek vat verantwoordelikheid op myself om my eie inkomste te genereer. En ek is so bly om te sien dat daar soveel studente is wat sê ek is 'n entrepreneur. As ek kyk na die inskrywings wat ons sover ontvang het,
maak dit my super opgewonde om te sien watter entrepreneurs ons by die volgende skole gaan ontmoet. Hierdie trofee is vir die volgende entrepreneur van die jaar. My naam is Larissa Kamstra. Hallo, my naam is Mia de Beer. Vandag is ons hier by Hoërskool Menlo Park. Ons is vanoggend hier by Hoërskool Montana. My name is Guitsone Mello Botsi. Ek is Ruben van die Kerk in Hoërskool Montana graad 8. Ons het al die interessantste besighede gesien by al die hoërskole wat ons besoek. Kom ons kyk of die volgende miljonair in een van hierdie klaskamers sit. Kyk, ons maak my 'n miljonair entrepreneur van die jaar program. Maak seker jy mis nie die volgende episode nie. Indien jy ook belangstel in entrepreneurskap en nog altyd jou eerste besigheid wou begin, gaan na www.millionaire22.com waar jy al die gratis hulpbronne kan kry wat jy gaan nodig hê om jou entrepreneurskapsdrome waar te maak.